Goeiemôre julle, ek is Johan Rousseau, takbestuurder by Afcre Equipment Middelburg. Ons is vandag hierso by Laerskool Staatspresident CR Swart. Falcon het met die 50 000ste slasher wat hulle gebou het, besluit om dit uit te loot aan hulle handelaars en Afcre was die gelukkige wenner daarvan. Ons as Afcre Equipment het besluit ons wil dit graag aan 'n skool of aan 'n non-profit organisation skenk en ons het ook 'n kompetisie geloods waar hulle kon inskryf. CR Swart het ingeskryf en hulle was dan die gelukkige wenner wat met die trekking hierdie slasher gewen het. Dit is dan ons voorreg om hierdie masjien vandag te skenk aan CR Swart in Middelburg. En ons sê vir hulle baie baie geluk met die nuwe masjien en ons glo hy sal vir hulle baie groot sukses en vreugde bring. Dit is vir ons regtig 'n baie aangename voorreg vanmôre om dit wat hier agter my staan te ontvang, komende van Afcre Equipment en spesifiek dan Middelburg. En ons is baie dankbaar dat ons die geleentheid het om te kon deelneem en dat daar maatskappye is wat belê in skole en hulle welstand en dat ons dit regtig sal kan aanwend tot voordeel van ons skool en ons skoolgemeenskap en ons het groot waardering daarvoor.